Goeiemôre geliefdes. Lees graag vir ons in Psalm 107 vers 19 sê: "Toe het hulle die Here aangeroep in hulle benoudheid. Uit hulle angste het hy hulle verlos." Vers 20 sê: "Hy het sy woord uitgestuur dat hy hulle kon gesond maak en hulle uit hul kuile red." Vers 21 sê: "Laat hulle die Here loof om sy goedertierenheid en om sy wonderdade aan die mensekinders, en laat hulle lofoffers bring en met gejubel sy werke vertel." In die King James sê hy in vers 20 so, hy sê: "He sent his word and healed them and delivered them from their destruction." In die TPT lees hy soos volg, hy sê: "God spoke the words, be healed, and we were healed, delivered from death's door." Die Bybel, alhoewel dit 'n wonderlike boek is, die krag daarvan is dat ons die woorde van die Bybel moet spreek. Wanneer ons wil hê die Bybel se woorde moet kragtig word, moet dit gespreek word, soos wat God self vir ons hier die voorbeeld gee. God self het sy woord gespreek. Hy het gesê: "Be healed." As God nie self die woord gespreek het nie, dan sou niemand gesond geword het nie. En daarom is dit belangrik dat u en ek sal besef, die woorde wat in die Bybel staan, moet ek en jy spreek. God se woorde moet deur ons mond gespreek word vir dit om kragtig in ons lewens te werk. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u woord. Nou bid ek dat ons u woord sal spreek en dan ons geloof in aksie sal stel. Is my gebed in Jesus naam. Amen.